Is 'n goeie ding om die Here te dank en om tot U naam te sing, o Allerhoogste, om U liefde in die môre te verklaar en U getrouheid elke nag, op 'n instrument van 10 snare en op die psalter, op die harp met 'n plegtige geluid. Want U, Here, het my vrolik gemaak deur U werk. Ek sal juig in die werke van U hande. O Heer, hoe groot is U werke en U gedagtes is baie diep. 'n Dwaas man ken dit nie en 'n dwaas verstaan dit nie, toe die goddelose uitspruit soos die gras en toe al die werkers van ongeregtigheid floreer. Dit is dat hulle vir ewig vernietig mag word, maar U, Heer, is die Allerhoogste vir ewig. Want kyk, U vyande, o Here, want kyk, U vyande sal vergaan. Al die werkers van ongeregtigheid sal verstrooi word. Maar my horing sal U verhoog, soos die horing van 'n eenhoring. Ek sal met vars olie gesalf word. My oog sal ook my begeerte op my vyande sien en my ore sal my begeerte hoor van die goddelose wat teen my opstaan. Die regverdige sal floreer soos die palmboom. Hy sal groei soos 'n seder in Libanon. Die wat in die huis van die Here geplant is, sal floreer in die voorhoewe van onse God. Hulle sal nog vrugte dra in ouderdom. Hulle sal vet en groen wees, om te toon dat die Here opreg is. Hy is my rots en daar is geen ongeregtigheid in Hom.